Hallo daar. 'n Groot dankie aan al ons personeel, studente, alumni, skenkers en vennote wat gehelp het om die Universiteit Stellenbosch vorentoe te neem vir jaar. 2019 was nog 'n jaar van hoogtepunte vir ons. Kom ons kyk hoeveel ek genoem kan kry die volgende 2 minute. Hier gaan ons. Ons het 45 000 eerstejaars aansoeke vir 2020 ontvang, 6000 meer as verlede jaar, en die hoofrede wat aansoekers verskaf, is ons akademiese reputasie. Ons studente handhaaf steeds 'n module sukseskoers bo 86%, een van die hoogstes in die land. Geld wat vir beurse ingesamel word, het die afgelope 5 jaar met 82% toegeneem. Baie dankie aan almal wat ons studente ondersteun. Ons het meer as 9000 kwalifikasies toegeken die afgelope akademiese jaar. 52% op nagraadse vlak, insluitend 308 doktorsgrade, 'n nuwe rekord. Ons is goed op dreef om Afrika se voorste navorsingsintensiewe universiteit te word met ons nuwe visie en strategiese raamwerk wat vir jare werking getree het. Ons het verder opgang gemaak op die ranglys vir universiteite wat die US onder die voorste 1% van universiteite wêreldwyd plaas. Ons besigheidsskool se MBA is nou nommer 1 in Afrika. 473 van ons akademici beskik nou oor 'n gradering van die Nasionale Navorsingsstigting, 'n toename van 92% die afgelope dekade. Ons het die afgelope 10 jaar 127 patente geregistreer, die meeste in die land. Een van ons tweedejaarsstudente het vir jaar 'n groot prys gewen met haar uitvinding, 'n eetbare strooitjie. Die universiteit se elektrisiteitsverbruik het gedaal tot die vlak van 2008. Ons waterverbruik is 51% laer en ons herwin 55% van ons afval. Ons het 7 nuwe alumni kringe wêreldwyd op die been gebring wat die totaal nou op 22 te staan bring. Die hoogste hof van die land het bevind ons taalbeleid is grondwetlik geregverdig. Ons bly verbind tot die gebruik van Afrikaans tesame met Engels as onderrigtale teen die agtergrond van inklusiwiteit en meertaligheid. Ons het 'n groot skenking ontvang vir 'n leerstoel in Afrikaanse taalpraktyk. Die US Woordfees word vir die volgende jaar vir die 21ste keer aangebied en is nou die grootste kunstefees in die land. Oudregter Edwin Cameron is as nuwe kanselier verkies. Hy volg Dr. Johan Rupert op wat die universiteit die afgelope dekade uitsonderlik gedien het. Meer as 400 van ons personeellede en 500 studente het die afgelope jaar altesaame 138 000 diensure aan gemeenskappe gewy. Ons het 'n baie groot toekenning ontvang om beter behandeling vir kinders wat aan veelvoudige middelweerstandige tuberkulose ly te ontwikkel. Ons kampusvernuwingsprojek vorder goed. Ons 147 kapitaalprojekte wat tans aan die gang is, maak van ons die grootste ontwikkelaar in die Wes-Kaap. Ons belê ook groot in IKT vir gemengde en hibriede leer en onderrig. Maties Rugby het weer die Varsity beker gewen en ons wêreldkampioen universiteitskoor sal volgende jaar hul titel in België gaan verdedig. So. Ek het my tyd 'n bietjie oorskry, maar daar is so baie dinge om te noem. Dis vir my werklike eer om ons universiteit te lei en ek sien uit na my tweede termyn wat in April begin. Sterkte met die laaste verpligtinge van 2019, waar jy jou ook al in die wêreld bevind. Geniet die rustyd wat voorlê en alles van die beste vir 2020.